Blueprint vir my liefdeslewe, deel 7. 38. Verhoudingsbeskerming. Ek het 'n vriendin wat vir my vertel het dat haar man het voorgestel, sy beperk die hoeveelheid tyd en energie wat sy investeer in iemand anders. Want die man kon sien dat die persoon manipuleer sy vrou. Somtyds kan ander mense baie vinniger en duidelik raak sien, wanneer ons onder iemand anders se manipulasie is. So dis bid ek ook vir daardie tipe beskerming. Om my te beskerm teen mense wat my wil net wil misbruik. 39. Power couples. Juan en Eva Perón. Het jy al die fliek gekyk van Evita met Madonna? Dit is 'n fenomenale film en nog 'n beter ware verhaal. Hoe hierdie paartjie die beste aan mekaar te voorstaan gebring het. Eva het so vir Juan geondersteun dat hy 'n president geword het. Daar is hierdie grappie van die burgemeester wat by funksie in sy vrou se hoërskoolliefde vasgeloop het. Die man sê na die tyd vir sy vrou, is jy nie bly jy het nou met hom getrou nie? Want dan was jy nou die vrou van 'n motorwerktuigkundige. Nee, sê die vrou, as ek met hom getroud was, was hy vandag burgemeester. Hulle sê, agter elke suksesvolle man is daar 'n vrou wat agter hom staan. Dis wat ek graag wil bied, om hom so te ondersteun dat hy soos Juan Perón sy volle potensiaal sal bereik. Daar's 'n vrou wat weet wat aangaan, agter elke man. Of staan sy daar in die trane loop, saggies oor haar wang. Ek mis jou. My een vriendin is ongeveer 25 jaar al getroud en nou onlangs het sy ons kuiertjie kort geknip net omdat sy wou tyd spandeer met haar man. Alhoewel hulle mekaar daagliks sien het sy daardie intense behoefte gehad na 25 jaar se getroude lewe. En hulle het werklik 'n kleurvolle huwelik saam met baie vakansies saam en hulle spandeer baie tyd saam. Maar nogtans het sy haar man gemis. En wou net alleen tyd met hom spandeer. Hoe passievol en kosbaar is dit. 41. Omgee vir my geliefdes. Ek was al in sekere verhoudings waar ek miskies tussen my vriende en my familie versus sy vriende en sy familie of tyd saam met hom. So bid ek dat daar wederzijdse belangstelling en liefde sal wees, 'n omgee vir ons beide se geliefdes. Dis immers hierdie geliefdes wat so groot rol gespeel het om ons karakter te skep en te vorm, tot op die punt waar ons mekaar ontmoet het. 42. Prediker 4 vers 9 en 10. Twee is beter as een, want hulle het 'n goeie beloning vir hulle moeitevolle arbeid. Want as hulle val, kan die een die ander, die een sy maat optel. Maar weer die een wat val, sonder dat daar 'n tweede is om hom op te tel. Ons almal het tye waar ons val. Net soos Jesus beloof het dat daar sal storms wees in ons lewe. Glo ek dat 'n huwelik is een van daardie tools wat ons help om net 'n bietjie makliker deur die storm te werk. So dis waarvoor ek bid, daardie ondersteuning, daardie hulp om mekaar te help. 43. Jaar van vreugde. Deuteronomium 24 vers 5. As 'n man pas getroud is, hoef hy nie op kommando uit te trek nie en hulle moet hom in geen enkele opsig iets oplê nie. Een jaar lank moet hy vry wees vir sy huis en dan sy vrou wat hy geneem het. Vreugde verskaf. Hoe wel is dit? 'N jaar van vreugde vir mekaar verskaf. Hoe wonderlik is God om ons vir 'n hele jaar van vreugde te gee, bo-op 'n huwelik. Ek verklaar nou hierdie jaar van vreugde uit oor my lewe. Daar is hierdie Pinterest quote om elke dag 'n foto te neem vir 'n jaar lank. So dit is een van my dinge wat ek sal doen in my vreugdesjaar.